Ons het 'n paar lekker hoofstukke wat ons vanaand hanteer en ons begin of ons eindig vanaand met die offers. So ons gaan vanaand klaarmaak met die sondoffer en dan die skuldoffer. Voordat ek vir julle geleentheid gaan gee om saam met my te praat, wil ek net 'n vinnige oorsig gee op die sondoffer. Die sondoffer is die vierde offer en hy vorm deel van die laaste twee. Die laaste twee, die sondoffer en die skuldoffer, het ons nou al in die afgelope paar episodes bespreek, is twee offers wat saam staan, en dan is dit die brandoffer, spysoffer en dankoffer wat saam staan. So alhoewel ons in Levitikus eerste lees van hierdie eerste drie, is dit eintlik die offers wat eers gebring kan word nadat die sond en die skuldoffer gebring kan word en nadat God hierdie offer aansien. So die prinsiep daarachter is dat as daar 'n onreinheid in jou heers, dan verwag God dat hierdie onreinheid eers hanteer moet word in die vorm van 'n sondoffer en 'n skuldoffer voordat jy dan enigsins 'n brandoffer, 'n spysoffer of 'n dankoffer aan hom kan bring. Want jy kan nie die teenwoordigheid van God betree as daar steeds 'n sonde of 'n onreinheid in jou heers nie. Dit is wat eintlik presies plaasvind in Levitikus 10, wat ek vir julle gesê het om te lees rondom Nadab en Abihu, Aaron se twee seuns, want hulle het hierdie heilige vertrek betree met 'n ons gaan nou daaroor lees, 'n vreemde vuur, maar dit is eintlik maar 'n onreinheid wat in hulle hart was en as gevolg hiervan het God hulle doodgemaak. 'n Vuur het uit sy aangesig uit beweeg. So alhoewel hierdie die vierde offer is dit eintlik die eerste offer. En ons het nou laasweek het ons die hele episode spandeer om te kyk na die eerste 50% van die sondoffer. En die eerste 50% handel oor die offer van vet, lewer en niere. Wat die priester moet uithaal. So die persoon wat die bok bring of die bil bring of die lam bring, haal dan hierdie drie artikels uit die dier uit. Hy haal die vet uit, hy haal die lewer uit en hy haal die niere uit. Dit is hoog heilig vir God hierdie drie. En hierdie drie kan jy amper sê is die fondasie waarop al hierdie offers gebou word, want hulle kom amper by almal voor en hulle kom spesifiek dan voor by die laaste twee, die skuldoffer en die sondoffer. Maar dit is net 50% van hierdie sondoffer. Jy moet hierdie offer van vet, lewer en niere kan bring sodat God jou sonde kan versoen, né? En Jesus is dan ons voorbeeld gewees, alhoewel hy nie fisies sy lewer en sy niere uitgehaal het, nie, want dit is nou 'n geestelike nuwe verbond, is dit wat in die gees plaasgevind het toe hy op die kruishout gehang het. Het is eintlik so mooi, as Jesaja 53 praat, dan sê hy dat Jesus het, as die profesie van Jesus, wat sê dat Jesus sal 'n skuldoffer word vir ons almal se sondes. So dis my altyd mooi is dat dit wat jy hier lees is 'n skaduwee vir dit wat volg. En Jesus het vir ons dit kom oopbreek, om vir ons te wys hoe lyk dit om jou vet en jou lewer en jou niere te kan offer op 'n daaglikse basis. So ons het dit in die vorige episode nou in diepte bestudeer en ons het by 'n klomp merkwaardige antwoorde uitgekom en 'n totale nuwe verstaan gekry van wat hierdie beteken. Maar ons begin vandag met die tweede helfte en ek wil vir julle sê, dit is die gedeelte van die sondoffer wat my geweldig opgewonde maak. Want die persoon wat die bil inbring, hy slag hier die bil en die priester of die hoëpriester dan vat hier die lewer en die niere en die vet en hy plaas dit op die brandofferaltaar en hy steek dit met die hout aan die brand. Dan word dit, jy kan amper sê 50% van hoe jou sonde versoen moet word. Maar, dan gaan die gedeelte aan in Levitikus 4. En God sê dan, dit wat oorbly, moet dan geneem word en moet buitekant die laar gaan brand. Dit moet buitekant so ver as moontlik. Interessant genoeg, in die Levitiese wet sê hulle, hoe groter jou sonde is, hoe verder weg uit God se teenwoordigheid moet hierdie ons gaan nou sê wat dit is, moet die res van die bees geneem word. So as jy baie sonde het, dan moet dit vrek ver uit die laar uit gedra word. As jy bietjie sonde het, dan is dit sommer net so teen die drempel, né?
Wat vir my so mooi is, en ek het dit in die vorige episode vinnig genoem, met hierdie brandoffer, voordat ek nou vir julle noem wat die ander 50% is, met die brandoffer is daar twee woorde wat vir die eerste keer voorkom in die hele boek van Leviticus. Die eerste ene is die woord vergewe. Die woord vergewe kom in Leviticus 4 vir die eerste keer voor. God sê hy sal jou sondes vergewe, nee? En die ander woord wat vir die eerste keer voorkom is die woord sonde. So beide hier die twee vergifnis of die Engelse woord daarvoor atonement. En dan specifiek vir jou sonde. Sonde kom nog nie in Leviticus voor nie, nee, gaan kyk. Wat baie belangrik is vir jou, want sonde is nog nie van toepassing gewees met al die vorige offers nie. Dis eers hier met die sondoffer waar daar 'n vergifnis plaas van die sondes. En 50% hiervan is die vet, die lewer en die niere, en die ander 50% is hier die res van die bil wat uitgedra moet word. Nou die sleutel wat ons kry hier rondom is in Leviticus 4 vers 11. Hoor 'n bietjie hierso. Maar die vel van die bil en al sy vleis. Ok, so as jy Leviticus lees, ek hoop julle sien die patroon raak. Nee? As hy hierdie goed so begin opnoem, dan moet jy weet, dis nie net om iets te sê nie. Elke liewe ding wat hy noem, is hier 'n aspek van jou lewe. So dit word so opwindend. Maar die vel van die bil en al sy vleis, nee, so ons het nou al twee goed hier, al sy vleis, en die kop, en die pote, en die binnengoed, en die mis. Yesie, so dit is nou a lovely typologie wat hy hier kry. Nee? Die vel, die vleis, die kop, die pote, die binnengoed en die mis. Ons het nou al gepraat oor die pote en die binnengoed. En die hele bil moet hy buitekant die laar uitbring op 'n rein plek waar die as uitgegooi word. En hy moet hom op die hout met vuur verbrand. Op die plek waar die as uitgegooi word, moet hy dit verbrand. So wat gebeur het in daai tyd is, hulle het hier die bil geslag, hulle het die lewer, die vet en die niere gebrand op die brandofferaltaar vir die sondoffer, en dan het hulle al hier die 6 goed uit die laar uitgevat, afhangend van hoeveel sonde jy het, het hulle dit baie ver dalk uitgedra, en dan het hulle baie van die bloed van hier die bil weer teruggebring, en dan die bloed van die bil het hulle geneem en gestryk aan die horingkies van die brandofferaltaar en van die meubels binnen in die heilige vertrek, en dan spesifiek besprinkel met die skuldoffer aan die voorhangsel. So hierdie is ook baie belangrik vir ons. So kom ons praat bietjie hier oor, die tweede 50% van die sondoffer, wat bestaan uit hierdie 6 artikels uit. Die vel, die vleis, die kop, die pote, die binnengoed en die mis. Voordat ons daarby uitkom, wil iemand ietsie sê oor hierdie gedeeltes wat ons vandag bestudeer? Is iemand opgewonde oor iets wat hulle raak gesien het, voordat ons hierdie 6 bestudeer? Hi Daniel, is Hardus hier so, kan julle my hoor? Ek kan jy Hardus? Nee, good. Net een ding wat vir my so heel toevallig opvallend was nou nadat ons nou geleer het van hoe die offers gebring moet word, sien ons nou eers waar Aaron en sy seuns basies gekleed word as priesters. Ja. En die typologie of die tydsverloop, wat ek sou kan stel van hoe dit gebeur het, was nogal interessant. Ja. Ja, amen. Leviticus 8, dink ek is een van die belangrikste hoofstukke van die hele boek van Leviticus. So ek sien uit om dit bietjie met julle te bespreek, waar die hoëpriesters beklee word. Want eintlik tot en met nou toe, alles wat ons nou bespreek, daar is nog nie 'n offer gebring nie. Nee? Dis nou nog net die wette wat gegee word. So hier van Leviticus 6 af, begin die eintlike diens van die priesters begin dan eers. Ja.
Hi Daniel, André. Nee, ek het gisteraand in die nag het ek gelê en luister na die skrif nou, ek kan nie precies onthou tussen waar dit plaasvind nie, maar wat vir my wel opgekom het is dat hier is met al die offers is daar 'n major klomp goed wat die mens moet doen van ons kant af om ter voorbereiding. En dit voel vir my weet of dit 'n magdom vol goeders is wat moet gebeur. Maar dan hier in een van die hoofstuk hier nou dan sê dat die Here dan in hulle midde verskyn. Jy weet so ons moet onthou dat die einddoel van hierdie offers is dat God in ons midde gaan verskyn en dat daar 'n absolute van aangesig tot aangesig wat noem jy dit ontmoeting. Dis nie visitasie nie, maar ja, dat ons God van aangesig tot aangesig gaan ontmoet. En dit is eintlik waardeur ons nog al die jare ek weet 'n begeerte het dat 'n mens van aangesig tot aangesig. So Samuel is as ons hierdie ding deurgewerk en 'n verstaan kry, dan gaan ons kom waar ons rein verklaar is en dat ons in die teenwoordigheid van God van aangesig toe. So dit is wat vir my excite. As jy vra wat excitement is, dan is dit vir my groot excitement is dat ons nou daarby gaan uitkom dat die Here besig is om hierdie ding oop te maak dat ons hom van face to face sal sien. Ja. Ek het gewag vir daai woord, André, want ek het vanoggend wakker geword met die woord apokalipsis, nê? Of eintlik is dit nou die Engelse woord apokaliptiek en dan die Griekse woord apokalipsis. Dis nou mos in ons terme die einde van die wêreld, nê? Hoe die eindtye gaan afspeel. En hierdie woord apokalipsis is die woord waarvan af die woord openbaring kom. So almal glo ons altyd dat die boek openbaring is hierdie boek wat praat oor die eindtye en hoe alles tot 'n val sal kom en so aan. Maar ek word vanoggend wakker met hierdie woord en daar's 'n dringendheid in my hart rondom iets wat God vir ons probeer sê rondom die apokalipsis, nê? Rondom die openbaring. So En ek het nou weer gaan kyk na dit en dit het nou vanoggend vir my so mooi, wat vir my nou so mooi was, hierdie boek wat ons nog ons lewe lank beskou gaan oor 'n eindtyd, is eintlik die Griekse woord wat dui op aan unveiling, né? Dit is die unveiling van die bruid van Christus. Hy noem dit spesifiek die openbaring van Jesus Christus of dan althans the apocalypsis of Jesus Christ, né? It's the unveiling of Jesus Christ. In die Grieks hiervan verduidelik hulle dit is soos gordyne wat voor jou oë weggetrek word sodat jy vir die eerste keer weer kan sien. Dit wat jou kom bedek is gordyne of sluiers wil ek noem. En toe ek vanoggend hierdie ding gaan lees en ek gaan lees vir jou Openbaring 1 waar Johannes skryf dan in Openbaring 1 een van die eerste goed wat hy noem nadat hy 'n aanwyling gehad het, né? Want hy het 'n aanwyling, hy kan sien vir die eerste keer the curtain is removed, né? The veil has been torn, en dan sê hy sien in hierdie troon the bloody lamb. Hy sien die lam wat geslag is. En toe ek het vanoggend lees, toe slaan dit my, jy weet, soos 'n natvis deur die gesig dat dit is waarmee ons besig is hier, want die lam wat geslag is, waaroor die hele Bybel gaan, is dit juis wat God nou vir ons hier probeer openbaar, né? En ons staan nou in hierdie posisie waar God iets vir ons wil aanwyl. Hy wil ons op 'n pad vat waar hy ons apokalipsis, waar ons vir die eerste keer weer kan sien. Maar dis die lieflike beeld wat ons kry rondom Openbaring 1. Die plek waar jy aanwyl word en waar noem dit die masker van jou gesig afhaal word en waar jy waar die gordyne val, né? Is waar jy die lam sonder gebrek word. En dit was nou vir my 'n nuwe verstaan, jy weet. So ek is absoluut op daai bladsy. Ja, dan die tweede ding is dat as jy kyk na alles wat hulle moes doen, weet dit is so 'n major klomp goeders vir die verskillende dinge wat verkeerd gegaan het in hulle se lewe, dan het Jesus gekom en hy het homself kom aanbied as die finale offer. Jy weet, so ons moet eintlik by 'n plek en 'n verstaan kom van wat Jesus werklik kom doen het
sodat dit vir ons, jy kan maar sê, weet, ons, in Christus is daar geen beoordeling nie, en ons is righteous in Christus, jy weet, so, en ons besef nie dat ons die righteousness en die reinheid deur Jesus Christus gekry het nie. Ons wil nog altyd probeer dink aan die vleeslikheid van alles wat jy moet doen en nie moet doen, en wette en regulasies en al die type van goeders, en dit sit so 'n swaar las op 'n mens, en ons besef nie die vryheid wat ons in Jesus het nie, weet, so, ergens in hierdie moet ons dan ook nou kom by 'n verstaan van wat Jesus werklik gedoen het om vir ons die sonde las weg te gevat het, en ons righteous voor hom, dat ons as 'n hoëpriester geregtigheid voor hom sal staan, want ons word geroep om as konings en priesters te heers, weet, so dis twee ampte wat ons moet kan beklee, maar ons kom nie by die ampt uit nie, weet, so ons moet weet, ons moet by die geheimnis kom en 'n verstaan kry, die revelation, soos jy sê, die apokalips van Jesus self, maar ook precies wat hy vermag het met sy bloed op die kruis vir ons. Amen. Ga daarvan. Hallo Daniel. Hey Rowan. Is man, ek wik en weeg nog heel tyd of ek hierdie nou moet gee of nie. So, ek gaan dit nou maar gee. Ek is maar net Johannes 13, waar Jesus die voete was. Ek gaan net so vinnig lees, Johannes 13 vers 6, hy kom toe by Simon Petrus en die sê vir hom, Here, kan u my voete was? Jesus antwoord en sê vir hom, wat ek doen begryp jy nie nou nie, maar jy sal dit hierna verstaan. Petrus sê vir hom, jy sal my voete in der ewigheid nie was nie. Jesus antwoord hom, as ek jou nie was nie, het jy geen deel aan my nie. Simon Petrus sê vir hom, Here, nie net my voete nie, maar ook die hande en die hoof. Jesus sê vir hom, hy wat gewas is, het niks anders nodig as om die voete te was nie, maar is heeltemal rein, en julle is rein, maar nie almal nie. En dan sê hy nie almal nie, want hy het geweet, Judas gaan hom verraai. En dan, so by vers 14, as ek dan die Here en die Meester julle voete gewas het, is julle ook verplig om mekaar se voete te was. So ons is al verplig ook om mekaar se voete te was, maar dan sien ek ook hier in vers 50, in Johannes 15, vers 3 staan daar, julle is alreeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. So ek dink as ons na Jesus se woorde geluister het, dan word ons rein. Maar dan kom daar 'n verpligting om voete te gaan was, om mekaar se voete te was. En ek het die hele tyd met hierdie ding gesit, Jesus is rein, en daarom moet hy nog net voete was, of die disippels is rein deur sy woorde, en daarom is dit net nodig dat hulle nou nog moet mekaar se voete was. En gewoonlik met voete was, dan het mense ons gewoonlik gesê, ja, dit gaan oor nie hoogmoedig wees nie, tipe van jy moet net die laagste van werkie nog bereid sal wees om te doen. Ek kon eintlik nou nie meer daaroor kry wat die voete dan nou eintlik is nie, maar ja, ek het maar net gedink die rein maak van hierdie offers, waar die Here eintlik dan kom en sê, jy is klaar hy. Amen, ek love dit baie. Ek het, van dat jy laas week met my gepraat het, het ek hierdie ding baie bedink van die voete was, en dis iets wat my, wat swaar op my hart druk, alhoewel ek het nog nie baie verstaan nie, want Jesus som eintlik vir ons baie op rondom hierdie boek van Leviticus, want Leviticus is 'n boek wat hoofsaaklik heel eerste handel oor hoe iets wat onrein is, rein word. En Jesus breek vir ou nogal 'n ding op oop hierso. Ek meen, ons het nou laas week gepraat oor die skrif in Markus, wat sê, niks van buitenkant af kan die mens onrein maak nie. Dit is alles wat uit die hart van die mens uitkom, wat sy verstand bedink. Dit is daar die goed wat hom onrein maak. En toe bring jy hierdie woord, waar Jesus sê dat, omdat hy voete gewas het wat rein is, as ons voorbeeld is dit wat ek en jy moet doen. Ons moet ook voete kan was, nie? En daardeur is dit half die, jy kan amper sê die bewys dat reinheid in jou leef. En dit is so 'n belangrike woord vir ons, want om voete te was, is, ek dink wat jy sê is waar. Ek dink
as ek dink oor voete was, is daar 'n diensbaarheid waarin jy opstaan. En diensbaarheid is een van die goed wat ons in die liggaam van Christus die meeste nodig het en die minste het. En diensbaarheid beteken nie dat ek die minste is vir julle, of dat ek, jy weet, heeltyd hierdie onderdanige posisie moet beklee, of jy weet, waar ek min dink van myself. Diensbaarheid is, die Engels noem het mooi, it's where I give myself to you. Dis waar ek aan jou behoort. Ek gee my lewe as 'n offer vir julle. En julle gee julle lewe as 'n offer vir die res van die liggaam. En so word ons dienaars van mekaar. Die skrif sê dit mooi, en ek het dit vandag weer gelees, ek dink is in een van die evangelies, dan sê Jesus, hy het 'n dienaar geword, hy het gelyk geraak aan mense, en hy het 'n dienaar geword vir hulle. En dis my nog altyd 'n mooi beeld van Jesus, en ek glo dit is as gevolg van hierdie diensbaarheid, jy kan amper sê, dis 'n sagmoedigheid, wat hy gehad het, teenoor almal om hom, wat 'n reinheid in hom veroorsaak het. So ek dink ook nie, ek verstaan die hele ding daarvan nie, of ek weet nie of iemand daarop wil uitbrei nie, maar dit is iets wat ek regtig voel op my hart is. Ons het vergeet hoe lyk dit om mekaar se voete te was en om ons lewe vir mekaar te kan gee, om jou lewe vir jou broer te kan gee, sonder enige iets wat jy terugverwag. Ek dink nie ons weet hoe dit lyk nie. En dit is in daai act of giving wat jou reinheid waarlik te voorskyn kom, of jou onreinheid te voorskyn kom. Ok, julle, kom ons begin met hierdie Levitikus 4 vers 11. Daar 6 artikels, en ons gaan nie na alle almal kyk nie, want ons het 3 van hulle nou al mooi bespreek, maar ek wil graag bietjie vanaand fokus op die vel en die vleis en die mis van hierdie bil wat geslag moet word. Hulle bring die bil in die voorhof in, en hulle sit hulle hand op die kop, hulle slag die bil, hulle haal die vel af, eintlik vat hulle die hele bil uit, en dan na buitenkant haal hulle die vel af van die bil en hulle brand dit. En hulle vat die vleis van die bil en hulle brand dit, en hulle vat die mis en hulle brand dit. En dit dien dan as 'n offer wat sonde versoen. Dit is eintlik so kragtige beeld, nee, dat God dit vir ons so mooi uitpleis. So kom ons praat oor die vel van die bil. Die vel van die bil, wat sal dit simboliseer? Wat voel julle daaroor? Het julle iets gekry? Ek wil gou vir julle hierdie vandag lees, voordat ons wegspring. Hoor bietjie mooi is Hebreërs 13 vers 11. Frik het dit 'n paar weke teruggedeel. En dit sluit so mooi aan met hierdie sondoffer wat Jesus gebring het vir ons. Hebreërs 13 vers 11. Want die diere waarvan die bloed vir die sonde deur die hoëpriester in die heiligdom ingedra word, hulle liggame, word buitekant die laar verbrand. Daarom het Jesus ook, om die volk deur sy eie bloed te heilig, buitekant die poort gelei. Laat ons dan uitgaan om hom na hom toe buitekant die laar en sy smaad dra. Jesus, hier is so mooi woord. Daarom het Jesus ook, om die volk deur sy eie bloed te heilig, buitekant die poort gelei. So hierdie plek waar jy 'n offer word, want onthou, Jesus is nou my en jou voorbeeld. Jesus moes buitekant die offer gaan, buitekant die laar gaan lei het, soos wat ek en jy hierdie bil is wat buitekant die laar moet gaan lei. Maar dit is nie 'n plek wat so lekker is nie. Jesus sê dit is 'n plek waar jy waarlik lei. En dan sê die disippels ook vir mekaar, laat ons dan uitgaan na hom toe daar buite en help aan sy smaad dra. Want hierdie plek waar jy 'n sondoffer bring van vel en mis en vleis is nie, it's not a pretty sight always. Dit is nie baie maklik nie. Dis iets wat jy saam moet dra. Jy kort mense om jou te help dra aan hierdie ding. Die vel. Wat voel julle oor die vel? Hierdie is lekker, ene. Ja, die vel het my gevat na Adam en Eva, waar God vir hulle klere van vel gemaak het, so om ek meen, hulle het dan nou eintlik toe naak voor God gestaan. So, en die vel gaan oor jou nakedness.
Yes. En dan het ek ook, daar is ook, ek weet nie, daar moet ook een link wees met Jakob en Esau. Esau wat die, Jakob wat die vel nie. Nee, baie lekker, nee. Ja. Mooi. So, en had ek even gewonder oor Gideon wat die vliesie uitgesit het en vir God gesê het, maar die ryp met op die vliesie en langs die vliesie wees. Dis nou nie, dit sê nie vel nie, maar as jy gaan kyk na dit, dan sê dit 'n vliesie van wol, so dis maar 'n vel. So, en daai beteken het ek gekyk, cut off, shaved hair, destroy, enemy, ja, so dit gaan eintlik maar seker dan oor alles wat tussen jou en God kom. Ek love dit, nee, want hierdie is so suiwer vir my, nee, want God sê, jy moet 'n offer van vuil bring. Nou, hierdie woord vuil kom letterlik op soveel baie belangrike plekke deur die skrif voor. Een van die belangrikste plekke is dit wat jy nou sê daar, Deborah, Genesis 3 vers 21. En om net vir julle die prentjie in te kleer, Adam en Eva is hier die simbool vir my en jou van Jesus en die bruid. En hulle woon in 'n ewige ruimte wat genoem word Eden. En hierdie ruimte, omdat hy ewig is, is hy geplant, die skrif sê mooi in Genesis 2 vers 7, hy is geplant in die ooste. Daai woord ooste dui nie op 'n geografiese plek iewers in die Midde-Ooste nie. Hierdie woord ooste is die Hebreëse woord ketma, wat die woord voortyd is. So hierdie ruimte waarin Adam en Eva in die tuin van Eden bly in Genesis 2 en 3, is niks soos wat ek en jy dit verstaan nie, daar's niks fisies aan hierdie nie, dit is 'n ewige onsienlike ruimte. So is Adam en Eva ook ewig en onsienlik. Nou, die most peculiar ding vind plaas, hulle eet, hulle word aan die slaap, hulle, of eerstens, daar is 'n alleenheid wat oor die mens heers, hulle word aan die slaap in Genesis 2 vers 21, en hulle eet dan van hierdie boom van kennis van goed en kwaad, nee, hulle eet van hierdie vrug, en dan gaan steek hulle self agter die bome van die tuin weg. Daar is 'n shame wat oor hulle kom. Hulle kry skaam vir wie hulle is. En hulle hoor God se stem in die aandwind. Jy kan amper sê vir die laaste keer. En God vra hulle maar waar is julle? En as gevolg van hierdie oortreding, nê, waar hulle 'n wet van God oortree het, verloor hulle ewige woning. Hulle verloor hulle tuin, maar die laaste ding wat plaasvind voordat God hulle uitskop uit die tuin uit is, en die Here God, Genesis 2 vers 21, en die Here God het vir die mens en sy vrou rokke van vel gemaak, en hulle dit aangetrek. Nou hierdie is so 'n merkwaardige beeld, nee, want die rokke van vel is dit waarmee jy oordek is, dis die sondige natuur waarmee jy oordek is. Ons het altyd gepraat oor die rokke van vel as jou vleispaleis, as jou fisiese liggaam. Maar dis nie dit nie. Want hulle is nog in 'n onsienlike ruimte wanneer God dit vir hulle gee. So daar's niks fisies aan hierdie rokke van vel nie. Alhoewel dit vir ons iets verduidelik in praktyk daar rondom. Dit is 'n sonde wat jou oortek, nê? En dit is die bewys dat jy jou ewige woning verloor het. So Romeine 3:23 praat van hierdie oomblik en hy sê alle mense het gesondig en het ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Alle mense wat met naaltjies gebore word, nê? Nee? So as jy wonder of jy deel is van daai alle mense, voel of jy 'n naaltjie het. Al daai mense is gebore met 'n rok van vel, 'n rok van sonde. Jy's gebore daarmee. So as die skrif sê hier by die ingang van 'n tweede dimensie of 'n heilige vertrek, God verwag van jou dat jou vel geoffer moet word, dan breek dit vir jou ewe skielike wêreld oop, want die rede hoekom jy uitgeval het, dit waarmee jy oorklee was, is dit wat jy moet uittrek. Jy moet daai ding kan agterlos, jy moet daai ding kan gaan offer. En dis nie ietsie wat baie gemaklik is nie, dit is iets wat baie swaar is. En soos wat jy nou sê, Deborah, dis presies dieselfde velletjie wat genoem word in Genesis 2, 27 vers 16, waar Jakob en Esau, jy weet, Esau is 'n grove seun gewees en Jakob was glad van geaardheid,
Hy weet, hy het 'n gladheid gehad oor sy hand en sy nekke. En toe het Rebecca mos vir hom die bokkie se velletjie gevat en daai velletjie het hom self daarmee aangetrek om sy pa eintlik in te doen. So dis 'n leen hierdie dis 'n leen waarmee jy jouself kom oor aantrek het mee. 'N valse mantel. Dis 'n masker, dis iets waarmee jy bedrieg. Om iets te kry wat nie noodwendig aan jou behoort nie. So mens kan nou baie lank praat en ek dink die verhaal van Jakob en Esau waar Jakob hierdie velletjie aantrek, nê? Sluit vir 'n oue wêreld oop, nê? Want dink gou hieroor. Genesis 27 is die oomblik net voordat Jakob Laban toe vlug. So daar was 'n tydperk van dat Jakob gebore was, wat Jakob regtig 'n bedrieër was. Hy was 'n rugsteker. Hy die seun by sy broer gevat, hy die eersgebore reg by hom gekoop. Ons moet bietjie op 'n dag praat oor daai eersgebore reg. Dis 'n merkwaardige gedeelte daai. Maar hy was van die begin af uit lyn uit en dan help sy ma hom en sy ma beklee hom met hierdie rok van vel. Of hierdie vel wanneer jy uit jou Eden uitval, word jy ook daarmee beklee. So dis nie random dat Jakob hier beklee word daarmee nie. Dit beteken Jakob het iets verloor. Hy het iets van sy tuin verloor toe hy iets word wie hy nie is nie. Hy het dieper in hierdie gat van sonde in verval. Hy het iets gesteel by sy broer. En dan interessant genoeg met hierdie rok van vel, net nadat dit plaasvind, vlug hy Laban toe. Laban is die Hebreëse woord vir baksteen, né? Dis die bakstene waarmee Egipte en Babylon gebou word in Genesis 11. So hy vlug uit sy land Kanaan uit, hy vlug uit sy belofte uit en hy val met hierdie velletjie, hierdie harige velletjie, val hy uit sy belofte uit en hy gaan woon vir 20 jaar lank buite sy belofte. So presies dieselfde ding wat met Adam en Eva gebeur het, het hier met Jakob gebeur. Ja, ek kan ook miskien net bysê dat die vel is dit wat ons vervang het. Weet, as jy sê dat almal gesondig en ontbreek aan die heerlikheid van God, dan beteken dit dat is eintlik 'n baie groot ding die vel, want die vel vervang nou die heerlikheid. Jy weet, so as ons dan nou aan onsself ook dink, hoe lyk jy sonder jou vel? Weet jy, ons kan dit nie eintlik bedink nie, om sonder ons vel te wees nie. En dan die ander ding wat ek aan dink is dat die vel is ook die grootste orgaan. Dit word actually 'n orgaan genoem van die menslike liggaam. Dis die grootste orgaan van die liggaam. Jy het jou lewer en jou niere en al die ander organe. Maar dis die grootste ene. En dan die ander ding wat ek aan dink is, mens praat ook van 'n persoon, maar jy het 'n dik vel. Jy weet, wat weer terugkom na mense se hart toe, jy weet, jou hoe jou hart is, het jy 'n verharde hart of jy's hardnekkig of jy's dikvellig, praat die mense ook, jy weet. So dis al daai goed wat ons mens moet, wat 'n ou moet agterlos is, sodat jy werklik na kan wees. En ons is, as jy nou jouself vat, die ding waarvoor die mens die bangste is om naak te wees. Ons wil altyd skerm om nie naak te wees nie, maar God vereis dat ons naak voor hom sal wees. En ons vrees dit, ons sê ons liggame is nie mooi nie, of weet, jy wil altyd iets aantrek oor jou vel of oor jou klere op nog. En dan wil die ouse nog hierdie vel nog met botox spuit en al die ander goeders op, weet. So dit, daar is 'n major ding rondom die vel oor hoe jy nou lyk, wat jy dink jy lyk goed, maar jy sê jy dink jy is bekleed, maar jy is eintlik naak en bekleringswaardig voor God, jy weet. Amen. Dis wat ek bietjie gedink het oor dit. Ek wil net met jou aansluit, die woord vel, interessant genoeg in Hebreëus, beteken nakedness en barrenness en childless en shame en om jouself weg te steek, soos wat dit in die tuin plaasvind. Maar dit wat jy sê is vir my regtig die sleutel, nê. Ek love daai een sin wat jy nou gesê het. Die vel is dit
wat jy gekry het toe jy die heerlikheid verloor het. Want dis precies wat gebeur het, nee. As jy het God verloor, jy het uit hom uitgeval, jy het jou tuin, jou woning verloor. Jy het die heerlikheid en sy beeld verloor. En dit wat jy kry, jou geskenk of jou uitwerking van jou oortreding is hierdie vel. Jy word aangetrek met die vel. So dis so 'n skrikwekkende gedagte, is dat jy alles verruil het vir hierdie vel. En onthou nou, ons sê dit altyd, maar mens vergeet dit soms, hierdie verhaal van Genesis 3 is nie 'n geskiedkundige verhaal nie. Dis 'n verhaal wat in hierdie oomblik van my en jou lewe nou afspeel. Dis nie 'n geskiedkundige, dis nie iets wat gebeur het nie, dis iets wat nou gebeur. So ons verruil ons beeld vir hierdie vel laken in ons lewe. So ek dink as ek nou luister na jou woorde, André, ek dink hierdie vel, kan mens amper so ver gaan om te sê dat dit is die fysiese verganklike wêreld hier buite, nê? Dit is die sondige natuur. Ek weet nie of jy aansluit of jy saamstem daarby nie. Ja, en dis ook dan as jy sê dat jy moes die goed buite die laar moes jy dit gaan verbrand het. Ek dink hoe meer vel jy gehad het, hoe verder buite moes jy dit gaan verbrand het. So ek dink hierdie ding speel 'n belangrike rol in dit. Dit is, ek dink, 'n vel is vir God soos 'n mens is 'n bad ding. Hy soek heerlikheid, hy soek nie vel nie. Mm. Hoe meer vel ons het, hoe verder moet jy gaan om dit te gaan verbrand, weg van die teenwoordigheid van die Here, van die, kan maar sê, die binnekamer van die Here af. So dis belangrik vir ons om by 'n plek van nakedness te kom. Dis weer ook daai ding van dat jy jou, die ding wat jy die meeste vrees, wat jou slang is, wat jy optel, en dan word dit jou grootste wapen wat jy het. Amen. En hierdie is nou weer ook, hoe meer naked jy is, hoe skoner is jy voor God. Jy weet, dit is weer die ding wat die mens vrees. Dit is soos die slang wat jy vrees, maar jy vrees ook vir jou vel. Jy weet, dat want jy is naak. Of jy voel jy gaan naak wees. Maar hoe meer naak jy is, hoe nader kan jy actually na die Here toe kom. Dit val saam met jou wapen en saam met die slang. En die slang en die vel loop eintlik saam. Want albei vrees jy. Kyk, 'n ding wat vir my nou mooi is, ek het iets gelees in een van die geskrifte oor hierdie vel wat hulle moet offer, en dan noem die een rabbi dit nou nogal mooi, hy sê, hoe meer vel iemand het, en hoe dikker jou vel is, nee, jy weet, of jy dikvellig is, hoe moeiliker is dit vir God om jou hart te penetreer. En dit was my nou nogal een baie mooi beeld, nee, is hoe meer vel, die agenda is nooit om meer vel te hê nie, want dan val jy dieper in hierdie gat van sonde in, om jou merk dieper te mis, en hoe meer vel jy het, hoe minder is jou hart peilbaar vir God, en jou lewer, kan jou lewer offer word vir God, en jou niere offer word vir God. Het sluit nou nogal mooi aan vir my daarby. Maar een gedeelte wat vir my nou een sleutel is hierso, is Jeremia 13 vers 23. Julle ken daai gedeelte, dis daai gedeelte waar Jeremia profeteer en sê, kan 'n kusitiese persoon, kyk, 'n kusit in die Ou Testament is mos eintlik iets in Ethiopian person, is iemand uit Afrika uit, kan 'n kusit sy vel verander, of 'n luiperd goed doen? Nee, sorry. Kan ek kusiet sy vel verander of 'n luiperd sy vlekke, dan sal julle ook in staat wees om goed te doen. Julle wat gewend is om kwaad te doen. Hier is nogal 'n woord wat my vanoggend uit die water uit geslaan het, want hierdie vel van jou is die geaardheid van iemand wat nie kan verander nie. Nee, dis soos 'n luiperd wat kolle het. Kan 'n luiperd sy kolle verander? Nee, hy kan nie. Kan 'n mens met vel verander? Nee, hy kan nie. Nee? En dit is nou nogal die vraag of die, as ek hierdie gedeelte van Jeremia altyd lees, dan dink ek, hy is geweldig moedeloos met die menslike bevolking gewees, of met sy volk teen daai tyd. Want hy pleit eintlik tot God en sê, die mens kan nie sy vel offer nie.
Dis eintlik wat hy vir ons sê. En alhoewel hy dit sê, is dit juist die ding wat God van ons verwag. Jy moet kan verander. Ek laat weer die woord verander, wat hy in hierdie profesie vir ons gee, want dit is die ding wat God eintlik vir ons vanaand noem, is hy sê daar is 'n verandering in hoe jy dink, en 'n verandering in hoe jy operate, en 'n verandering oor goed wat jy doen, en hoe jy mense behandel, en jy moet dit kan, die vel is daai plek van verandering, kan jy verandering in jou lewe toebring? Daniel, ek dink nogal, soos ons nou verder praat oor die vel, dan kom dit my op half, as jy bly fokus, of die vel represent die vleeslike op natuurlik, waar jy tot die aardse manier van dinge doen, conform as ek so kan stel, waar sodra jy jou vel gaan uittrek, dan is dit amper, en omdat het so moeilike ding is, then you will fall out of favor with man, as ek amper so kan stel. Want dan beeld jy nie meer uit aan die wereld, wat die wereld al verwag van jou nie, maar dan bewys jy regtig dat jy probeer, of dat jy kies een geestelike richting om te stap. En dit is een baie moeilike ding te doen, vooral in vandaagse lewe. Net as jy, as ek al die, kan sê, in die rat race gevang is. So, ja, dit is hier een gesprek wat ek dink een mens definitief moet ernstig opvat. Amen. Dankie, Ardis. Daniel, wat vir my uitstaan, hallo julle, is Job 7 vers 5, waar Job sê, my vlees is bekleed met wurms en stofklonte, my vel trek op mekaar en etter dan weer. So daar is definitief vir my, soos wat allemaal gesê het, a nakedness en a barrenness en a transparency, wat ons voor mekaar moet staan. En dat die Heere rarig vir ons vraag vanavond is, is jy bereid om daai ou vel af te gooi, sodat jy naak en in transparency voor jou broer kan staan? Want baie van ons is nie bereid om dit te doen nie. En as ons nie bereid is vir die verandering om in ons lewe plaas te vind nie, is dit juist dan die ding wat ons terughou om vorentoe te kan beweeg. Amen, dis die waarheid, Janita. En hierdie woord van Job 7:5 is so skrikwekkende woord, want hy sê, jou vlees is bekleed met wurms en stofklonte, en jou vel trek op mekaar en etter dan weer. Yes, dit is skrikwekkende woord. Die wurms woon in hierdie vel van jou, en krioel in die vel. Ok, kom ons beweeg bykie aan na die vlees toe. Hulle moet hierdie bil, al sy vleis, moet hulle gaan slag, buitekant die laar, en dit aan die brand steek. Dis die tweede aspek van hierdie. So vleeslikheid, wat nou eintlik mooi aansluit met die vel vir ons. Julle sal sien al drie hierdie, wat ons nou vanavond gaan bespreek, hulle allemaal sluit mooi aan by mekaar. Vooral die vlees en die vel. Wat sal hierdie vleeslikheid wees, wat ons, hy is bietjie makkeliker definieerbaar. Een gedeelte wat ek bietjie vir julle wil mee challenge, nee, en André, jy gaan dit nou geniet, is Genesis 2 vers 21, die eerste keer in die Bybel waar die woord vlees voorkom. Kyk, hy noem nou in Leviticus, jy moet die vlees van die bil offer, maar dit is eintlik maar die vleis of die vleeslikheid. Maar daar is 'n baie peculiar ding wat plaasvind in Genesis 2 vers 21. Dit is net nadat Adam aan die slaap gemaak is. Teen daai tyd is Eva nog binne in Adam, né? Dan maak God vir Adam aan die slaap, of mens aan die slaap, en dan, hoor gij so, toe die Heere God 'n diepe slaap op die mens laat val, en terwyl hy slaap, het hy een van sy ribbebene geneem, en die plek daarvan met vlees toegemaak. So hier word die mens, jy verloor, hier is een woord hoor, hier is iets wat ons baie lang oor kan praat, maar hier is iets wat hier gebeur. Ons het nou vir lang gedink hier die ribbebeen wat, of die scheiding in Genesis 2 vers 21, tussen die bruid en die bruidegom, is iets wat moes gebeur het. Maar ons het nou oor die verloop van 'n paar maande het ons by die besef gekom, en André het eintlik vir ons, jy weet, hy die openbaring aanvanklik gebring daaroor, dat hierdie nie
iets is wat moes plaasvind nie. Dis as gevolg van die alleenheid dat daar 'n slaap geval het en daar is 'n scheiding wat gebeur en God trek uit die man uit. En onthou nou, jy moet altyd hierdie ding onthou dat hierdie man is niemand anders as Jesus nie. Uit hierdie man uit word die vrou getrek. Die man verloor, soos wat die Afrikaanse vertaling sê, 'n ribbebeen. En die ribbebeen, wat eintlik die woord sy is in Hebreeus, word dan met vlees toegemaak. Nee? So, the fleshly part imparts. Maar hierdie woord vleeslikheid, en as gevolg van hierdie oomblik waar daar 'n scheiding tussen hulle twee gekom het, nee, is dit, het hierdie vleeslikheid 'n weg in die mense hart gevind. So interessant genoeg, jy lees dan eers weer van hierdie woord vlees of vleeslikheid in Genesis 6 vers 3. Nadat die nakomelinge van Kain op die aarde met geweld gevul is, dan sê God in Genesis 6 vers 3, my gees sal nie vir ewig in die mens heers nie, omdat hy ook vlees is, maar sy dae sal wees 120 jaar lang. So die menslikheid of die mensdom in die tyd van Noag, waarvan hy die regverdigste was, was bekleed met hierdie vlees. Die vlees het in hulle kom woon. Ja, ek kan nog nie veel op het antwoord nie, maar is net interessant dat die plek van waar sy uitgehaal is, met vlees toegemaak is. In ander woorde, as die, soos wat die vrou uit die man uitgehaal is, of wat ons uit Jesus uitgeval het, of uitgehaal is, dan daai plek, die opening, word met vlees bedek. En ek bedoel, ons moet dan weer eindelijk kom by die plek waar ons weer die opening kan betree, die deur kan betree, om weer terug te gaan van waar ons vandaan kom. Maar daar is vlees in die pad. Ja. Weet so, dit wys my, dit is 'n major belangrike ding, want is juist dit wat in die pad is, wat die deur eindelijk is, waardeur jy uitgekom het, maar waardeur jy terugkom weer, om by die herstel van die heerlikheid te doen. It's lying there. Dis wat in die pad is. So, dit is 'n major belangrike ding, hoor. Jees, André, daai is 'n woord, hoor. Ek probeer die hele tyd dink wat hierdie beteken, en daai is absoluut die ding. Die sy van Jesus, nadat die bruid uitgehaal is, is dan bekleed met, of is gemaak of vervul met vleeslikheid. En die enigste manier om terug te kom, en kyk, dis ons hoë roeping, nee, ons moet weer in hom ingewee word. Maar Rima, wat ek die ding wat jou keer is die vlees. Dis amazing. Excuse ek in die rede vir my, wat ek nou net aandink, nee, is Thomas, die een wat getwyfel het, toe hy by Jesus kom, toe sê hy vir hom, sit jou hand in my sy. Nou is dit die plek waar hy sy hand juist moet sit nie, is daar waar hy in die sy gesteek is op die kant nie, weet, want ek bedoel, Jesus is in sy sy gesteek, ons is uit die sy uitgehaal, of uit die ribbebeen uitgehaal, en is ook die plek waar Thomas sy hand moet sit, van waar sy twyfel gelê het. So miskien het twyfel, kan ons daar twyfel bring by die vleeslikheid ook, want ons twyfel ook van waar ons uitgeval is en waar ons vandaan kom en wie ons is, dat twyfel dalk 'n rol kan speel. Ongeloof, ja, ongelowige Thomas. Want hy moes sy hand spesifiek daar indruk in daai opening. Ja, en hierdie, as jy net daar oor dink, nê, Jesus se grootste wond was hierdie, sy grootste fisiese wond was hierdie plek waar hy met die spies gesteek word, maar is dieselfde plek wat met vlees bekleed word, nê. So die groot wond in jou hart is hierdie plek van vlees. So as Thomas kom, die ongelowige Thomas kom en hy steek sy hande, hy vat aan Jesus se hande en dan steek hy sy hand in hierdie wond en dan moet mense dit 'n bietjie uit 'n ander perspektief uit sien, soos wat jy sê, hy vat hier eintlik aan sy diep wond van vleeslikheid in sy hart. En dit is eers nadat hy daar gevat het wat hy weer kon sien, toe daai ding hanteer was. Ja, presies, toe gaan sy oë oop, toe erken hy hom. Ja, amen. So, hierdie kan 'n belangrike plek wees van waar ons oë weer sal oopgaan, met verligte oë van die verstand. As ons hand in die sy sit, en die breek deur die vleeslikheid, dan
gaan jy hom werklik sien. Want dan verwyder dit al die twyfel wat jy altyd het. Dan gaan jy oop oop. Want die oomblik as jy iets kan sien, dan sê jy ons nou, okay, sien is glo, jy het nie meer nodig om te hoop nie, of jy weet, so. Want sien sorteer dit vir jou uit. So ek dink dis die plek waar ons oë oop gaan. Kyk, daar is 'n baie interessante ding wat gebeur, nee. Ek is besig met 'n lering daaroor. En ek het nou nog nie al die puzzelstukkies by mekaar nie, maar die gedagte agter hierdie ding excite my vreeslik. Dink gou hieroor, die Jesus is op die kruis, nê? Dan kom die nadat hy gesterf het, dan kom die Romeinse soldaat. En dit is nou belangrik dat dit 'n Romeinse soldaat is. Want hierdie Romeine is die, ek kan amper sê, die Romeinse manier van dink en die Romeinse wêreld hier buite waarin ons deel het, is ons grootste teenstander eintlik, nê? En dis die Romeinse soldaat wat kom met 'n spies. En in plaas van om sy bene te breek, vat hy die spies en hy druk dit hier in die vleeslikheid, in die wond van Jesus in. En dan kom daar water en bloed uit. En op daai oomblik, nê, dan kan hierdie Romeinse soldaat vir die eerste keer weer sien. Dit is as gevolg van die bloed en water wat op hom uitgestort is, wat hy weer kon sien. En hy kon daar erken dat dit is net daarna wat die aarde begin bewe, jy weet, as 'n aardbewing en die rotse begin skeer. Maar die plek waar jy weer kan sien en getuig, want God sê dan, sy getuienis is waaragtig. Hy wat in die sy van Jesus kon insteek en daai ervaring het waar sy oë weer oopgesluit was. So is 'n absolute link wat God vir ou wil gee hier rondom, jy weet, om hierdie, jy kan amper sê dit is soos 'n gordyn hier, die vleeslikheid, om die vleeslikheid te kan wegvat, want dit is wat jou keer om hom te sien en om hom te vind. Ja, vir die laaste comment maak oor dit, ons dink die vlees is soos die hele liggaam, maar dit lyk vir my dat dit is 'n spesifieke plek. En dit is die plek wat jy nou sê die spies gesteek is, en toe kom die water en bloed uit, toe gaan die persoon se oë oop. So ek dink dit is definitief 'n geheimenis om uit te kom by die plek wat ons oë oop maak, is presies hierdie plek van waar ons uitgehaal is. So ons moet teruggaan na daai plek toe, dat ons weer terug deur daai plek kan deurbeweeg, dan gaan ons oë oop. Amen. En dis almal se quest. Ons weet, ons wil almal verligte oë van die verstand hê, ons wil kan sien, ons oë moet weer oop gaan, maar dan moet ons hierdie vleeslikheid vervang met, ja, weet jy met wat nie. Maar om dit net gou op te som, nê, dat mense net daai gedagte nou vasmaak, want wat jy sê is so mooi, is jou hierdie wond van jou vleeslikheid word die poort terug, nê. Dis die plek waar jy uitgeval het. Maar as jy iets rondom vleeslikheid in jou lewe, vleeslikheid word die pinnacle waarop jy wat uitval heeltyd gebou word, nê? As jy iets rondom hierdie vlees kan oorwin, dan word dit juist die poort terug vir jou in sy sy in. Daniel? Rakukintjies. Yes. As vlees daar gegees en Adam is Jesus, is ons vleeslikheid al daar vir hom gegee om vir ons te dra. Wat by die kruis van die gesteek is in die sy. So die vlees wat gebrand word, word ons herinner dat daar kom iemand wat ons gaan verlos van die vleeslikheid uit. Is al in die paradys gegee vir hom om vir ons te dra. Nou die kruis in die sy steek, is dit gebreek, daai vleeslikheid of sondigheid wat ons dra, is met dit gebreek. Amen. So, by die tempel word ons herinner, daar kom iemand wat die vleeslikheid vir ons dra. Dankie Asher, dis absoluut die waarheid. Ek dink nou so, terwyl jy praat oor Jakob, nê, maar ek het al vergeet van Jakob, maar een van die plekke waar hierdie woord sy voorkom, die sy wat nou gevul is met vleeslikheid, nê,
En jy kan amper maar sê, dit is jou groot wond, jou groot worsteling in jou lewe. Dit is jou groot teenstander, maar dit is juist jou grootste poort terug. En die gedeelte in Genesis 32, Jesus is een van my gunsteling gedeeltes, waar Jakob by die Jabokrivier staan. En dan gaan hy oor die Jabokrivier, of hy bly achter en sy hele gesin gaan oor, en dan slaan die engel van die Here hom op sy jibbeen. Maar daar is dieselfde woord vir die woord sy, of dan waar jou vleeslikheid sit. Daar engel van die Here slaan hom daar, daar waar het regtig seer maak. Die een ding waarmee hy regtig geweldig sukkel, en het is daar waar sy naam verander, en waar sy saad verander, en waar sy belofte weer, waar hy weer eintlik, onthou hierdie is net voordat hy Kanaan betree het, nee? Hy staan al eintlik in Kanaan, maar hierdie was die laaste drimpel vir hom om sy belofte te kan beerwe, is of hy hierdie iets rondom sy vleeslikheid kon mee klaarmaak, kon oorwin. En het was net na hierdie, waar hy geworstel het met hierdie engel van die Here vir sy identiteit. Jy weet waar hy iets teruggekry het. En waar God sy naam van 'n bedrieër verander het na 'n prins van Israel toe. So dis so 'n lieflike beeld. Die geheimenis lê absoluut in hierdie vleeslikheid. Die vleeslikheid wat ons moet kan agterlos en verbrand. Ek voel ook, 'n mens moenie vergeet van die Israeliete wat uit Egypte uitgelei is deur Moses nie, Daniel, met hulle begeerte na vleis. Hoe God vir hulle die kwartels gegee het, 'n dagreis ver om die kamp en omtrent 'n kniediepte. Nou hulle nog vleis opgetel het as die vleis nog in hulle tande gesit het. En dan daai vlees beteken natuurlik 'n male organ of generation. So maar dit gaan absoluut oor jou kop, so jy genereer daar 'n sekere saad, en dit is wat sal groei. Nou Deborah, daar is die sleutel, nee. Mens praat nie altyd so van jou groot, hierdie vleeslikheid is absoluut jou wond, waaruit jy geval het, nee. Of wat veroorsaak het dat jy uitgeval het. Dit waaruit jy nou verwys is Exodus 16. Exodus 16 is die volk trek na so 2 maande, hulle trek eintlik nie baie lank nie, hulle is net deur die Rooi See, hulle is in die woestyn sin. En hulle, daar's 'n honger en 'n dors vir die volk slaan, daar's niks om te eet nie, niks om te drink nie. En dan word ons bekendgestel in Exodus 16 met die term 'n dagmaat manna. So God gee vir hulle, die skrif noem dit 'n gomer vol manna, waarvan hulle mag eet, en jy mag nie meer optel as dit wat God vir jou vandag gee nie. As jy meer optel, dan beskik God wurms, nê? Die skrif noem het scarlet worms. Interessant genoeg, nee, die scarlet worms wat in die manna kom woon, is die wurmpie wat gebruik word om die voorhangsel te kleur, om die scarlet kleur te gee. In elk geval, so, daar is hierdie wurmpie wat in die manna inkom, as jy te veel het en het perverteer dit. Maar hierdie dagmaat manna was vir die volk nie genoeg nie, en hulle het toe gesmag na meer, en hulle het met God gepleit, hulle het kwartels gesoek, hulle het vleis gesoek. So die woord vleis is dan spesifiek hier dieselfde woord vleis waarvan ons hier lees. En hulle noem dan spesifiek in Exodus 16 vers 3 mooi, hulle smag spesifiek na die vleispotte van Egypte toe. So hierdie vleeslikheid of vleis, of hierdie groot wond in jou lewe, kan jy amper definieer, wil ek vir julle sê, as 'n begeerlikheid na meer as dit wat jy tans in jou hand het. Nou as jy dit terugvat na Adam en Eva toe, dan sluit dit vir jou eintlik nogal die verhaal van Adam en Eva oop, want daar was 'n diep, diep onvergenoegdheid met dit wat hulle gehad het. En hulle het iets gesmag wat hulle klaar gehad het, hulle kon dit net nie sien nie, nê? Hulle het 'n smagting gehad na om soos God te wees, maar hulle was eintlik klaar soos God. En hulle het geval in die trap van om vir die leuen te glo, dat dit wie jy is en dat dit wat jy het is nie goed genoeg nie. So hulle wat hier gebeur het is dat die vlees werklik in hulle sy kom in hierdie wond van hulle begin gestalte vind het. Is want hierdie vleeslikheid dui juis op dat jy iets anders soek. Jy soek 'n ander weiveld, 'n groener weiveld. Jy soek iets meer as wat God klaar vir jou gegee het. Jy soek, ek meen,
hier is altijd een moeilijke gesprek om te hê, maar mens kan nou een klomp goed noem, wat mens so besig hou, omdat jy hier die afgod gemaakt het van die vleis. Ek weet nie of het veel sin maak nie. Daniel, kan die mens nie ook sê, as die gomer dan gaan oor, dit beteken eintlik moes 'n skedel maat vol. So, as waarmee ek daai holte vul, is dan nou dit wat ek sal oes, of wat sal genereer. So, as ek die daggemaat se manna opgetel het, dan, dis die woord van God, as ek dit opgetel het, dan kan dit in my gestalte vind. Of as ek dit dan nou met vlees vul, dan sal ek daarmee saam ook daai erg. Amen. Ek het nie geweet van die link met die skedel nie. Wow. Ek het maar nog net altyd as een handvol gesien en hierdie handvol, gomervol, maar dit is nou een interessante link, die skedelvol. Ok. So God wil hê, mens met hierdie twee sal julle saamstem, sluit mooi aan by mekaar. Daar is een vel waarvan jy moet afstand doen, een vlees waarvan jy moet afstand doen, albei hierdie het hierdie sterk link vir ons met die hoofrede hoekom ek en jy op aarde is en wat ons hoër roeping is. As jy hierdie twee goed kan mee klaarmaak, want ons trek aan en hoe verder ons weg van God af beweeg, hoe dikker word hierdie vel en hoe meer word hierdie vleeslikheid en hoe minder penetreerbaar is ons hart, hoe harder word ons hart. So, hier is iets wat God kom aanspreek in ons en wat ons ernstig moet opneem. Ok, die poote het ons nou al oor baie gepraat. Ek gaan nie vanavond, ek denk ons moet vanavond weer nie in die poote ingaan nie. Maar dieselfde ding is weer hier van toepassing. Die woord poote is die Hebreeuse woord kara. En dit dui spesifiek op to bend the knee. Nee? It's the bending of the leg when stooping. To crouch or crouch down by bending or getting on the knees. So hierdie plek waar jy die poote van die bil moet offer, is 'n plek waar jy moet kan buig. Nee? Interessant genoeg is die woord kara ook een van die afleisels van die woord kanan. Dis die gesindheid wat jy moet dra in kanan. Dis 'n plek waar jy altyd deurbuigend moet kan wees. You need to be lowland, soos wat kanan beteken. Die binnengoed het ons by 'n baie belangrike openbaring uitgekom, 'n paar weke terug. Die woord binnengoed kan eintlik maar gelykgestel word aan die woord hart. Die skrif sê mooi in Jeremia 31 vir ons, God kom skryf sy wette in jou binnengoed. En hy praat dan verder in Jeremia rondom hoe hy sy wette in jou hart kom skryf. So hier is dieselfde plek. Daar's iets van jou hart wat God van jou eis. En dis my 'n baie mooi beeld. Hierdie hart is jou inner man, hè. Is dit wie jy is. Dis jou wil en jou intellek en jou emosie, maar is eintlik ook soveel meer as dit. Dis die som totaal van jou denke. Nee, jou binnengoed is jou denke. En hierdie vorm deel van hierdie offer wat jy moet bring. Ja, ek wil net sê, ek het nou nie, voordat ek regtig gekyk het na wat die Hebreëse woord van binnengoed is, wat by my opgekom het oor die binnengoed is daai, dat het daai, ook daai ding kan wees wat jy eintlik oor skaam is, wat jy wil wegsteek, wat jy nie wil bring in die oopte nie, wat dan nou ook uiteindelik, dit bring 'n skeiding tussen my en God. Amen. Dit verhoed die intimiteit. Dit is absoluut so. Ja, die binnengoed is die innermost part. Elkeen van ons het die innermost part. Dis iets wat jy wegsteek, is baie diep, dis die innermost, so dit is jou diepste plek. So die Here gaan regtig diep in, weet, so hy gaan na daai diep plek van die innermost, wat ons bang is om oop te maak, wat jy so diep in die kas wegberg. Daai innermost part, dis ook van waar die gees, weet as jy die uitstorting van die Heilige Gees kry, en jy begin spreek van in tale, dan sê hy, lewende water wat uit jou binneste uitvloei. Amen. So dis ook weer die plek van waar die gees sal vloei.
weer eens bij jouw zwakste plek, daar is God die sterkste. En daar begin, dis weer die fontein of die wortel van die, of die, die bron van die fontein van waar die water vloei. Daai innermost part, binnenste plek. So die Here kyk baie diep. Loved it. Daniel? Okay. Yes, Janita. 1 Petrus 3 vers 4 sê, maar die verborgen mens van die hart, in die onvergankelijke versiering van een sagmoedige en een stille geest, wat baie kostbaar is voor God. En ek besef dat hierdie verborgen mens van die hart is baie, baie diep gesetel eindelijk in die essentie van wie jy is. En al hierdie offers wat ons bring, is om by hierdie verborgen mens van die hart uit te kom. En ek wil dit amper, ek wil dit link met, dit is wie jy is. Dit is die totaliteit van jou identiteit, is daai verborgen mens van die hart. Voordat ons by die laaste een uitkom, ek dink mens moet, ek dink die gevaar nee, met hierdie type goed waarmee ons hier besig is, is dat jy, mens kan een klomp goed hoor, en dit kan vir jou mooi wees, hoe dit nou aansluit by mekaar, maar die woord wat ons nou gebruik het, is een sleutel vir my, verander dit iets in jou. Verander dit iets in jou praktiese dag tot dag lewe. Ons was een paar dae laas week weg gewees, en die een dag het ek so in die veld gaan stap, en ek het net tot by hierdie besef gekom, en is asof die Here op my gedaan het, oor, en ek weet nie of julle die plek gereeld bereik nie, maar ek bereik het so op een gereelde basis, maar die vrees van, maar of jy hom werkelijk ken, nee, ken jy die Vader, en ek ben mens kan nou een klomp mooi goed vertel vir mekaar, en jy kan nou, jy weet, een klomp goed bespreek wat uit die skrif uit sin maak, en is mooie openbarings en so aan, maar dalk is jy nog steeds gewyl, dalk kan jy nog steeds nie sien nie, en dit voel vir my, as ons begin praat oor hierdie binnegoed, en ons begin praat oor al hierdie aspekte van iets wat binnen in jou aangaan, dan kom spreek God hierdie emoties aan, wat diep in jou hart aangaan, wat jy eintlik nie wil admit vir jouself nie. En vir my is dit hier die worsteling dat mense verhouding met God regtig moeilik is soms. Dis nie altyd maklik nie. En die grootste worsteling wat 'n ou het met jou, met hierdie ding, is oor of jy hom werklik ken. Nee, ek weet nie of dit enigszins met julle relate nie, maar dit is die plek waarmee God met my worstel, is hierdie plek waar van Matteus 25, van die maagde wat aan die slaap was en wat nie olie gehad het toe die bruidegom opdaag nie. En hier is die plek wat die Here met my kom bespreek, en elke keer wat ek hierdie binnegoed bestudeer, dan is dit asof God met my kom praat oor, hy kom ondersoek jou binnegoed, hy kom kyk waar jy staan, en jy, ons kan mekaar bullshit, maar ons kan hom nie bullshit nie. En dit sluit vir my eintlik so mooi aan met hierdie mis. Die mis is iets wat so tot my spreek, nee. Die vyfde, eintlik die sesde, die laaste offer wat jy bring rondom die sondoffer, om sonde te versoen, is dat jy die mis van die bil moet uithaal. Nou, ek wil jy met bietjie hierdie hoor. Hierdie mis kom baie selde in die Bybel voor. Baie selde. Maar mis, en dit is vir my die mooie ding, hy definieer homself eintlik, want jy weet, mis is, it's excrement, it's something eliminated. Mis van alles wat hier voorkom, wat ons nou geleer het, het eintlik geen funksie nie. Maar jy dra dit saam met jou, en dit maak jou swaar, en dit maak jou moeg. So mis is vir my hierdie symbool, en dit maak so sin, dat dit die laaste deel is van hierdie offer, van die sondoffer, want mis is al daar die, kyk, as 'n spesifieke woord wat ek wil gebruik, wat ek nie mag gebruik nie, maar mis is al die goed wat jy saam dra jou lewe lang, wat geen funksie in jou lewe dra nie, maar wat jou
wat jou laat opblaas, wat jou laat sleg voel, wat jou zwaar maak, wat jou stadig maak, maar jy draad het nog steeds saam met jou, want jy kan het nie achterlos nie. Ek weet nie of het aansluit met wat jylle voel nie. Die, op die einde van die dag is die mis, wat hy sê hier ook is, ek sien na die betekenisse, is jou wound, Op die einde van die dag is het jou wond. Hierdie ding wat jou al die jare terughou, hierdie mis word jou wond. Amen. En dan ander ding sê hy dat het also causes the separateness, toe om die scheiding te veroorsaak. Amen. So, die wond is, as jy die wond nie hanteer nie, dan al wat jy dan op die einde van die dag het, en jy sit, is jou wond. En dan veroorsaak het ook een scheiding tussen jou en God. Amen. So, dis ook om het so belangrijk is, dat ons het sal hanteer. Jy weet, jy moet die slang optel by die stert, jy moet die jakkelse sterte knoop, jy moet jou wond hanteer, en dan los dit die scheiding op, en ons moet dit doen terwyl ons naak is, en jy weet, wanneer jy vulnerable is, we have to deal with it, jy weet, baie keer sê mense, maar jy het nog nooit met hierdie ding gedeel nie, of met die ding gedeel nie, maar mense loop met hierdie goed saam, they never deal with it, dan sê, op die einde van die dag, is jy net een groot, jy weet, dis net een wond. So ek dink dis waar die Here vir ons hierso sê, is dat we need to deal with this wound, otherwise it's just a heap of drek, jy weet. So die binnengoed wat ek hanteer, uiteindelik bring dit die mis mee, en dit uiteindelik veroorsaak een cavity, wat kan ruimte skep waar God my kan, dis wanneer die luiperd se kolle verander. Verguisel. Matteus 15 vers 16, waar hierdie gelykenis rondom die reinheid, waar ek vroeger gepraat het, verklaar. Begryp julle nog nie dat alles wat in die mond ingaan, in die maag kom en in die heimlikheid uitgewerp word nie? Maar die dinge wat uit die mond uitgaan, kom uit die hart uit. En dit is dit wat die mens onrein maak. Ek het vir jare hierdie skrif baie gesukkel om het te lees en te verstaan. Tot 'n paar maande terug het ek by hierdie verstaan uitgekom dat God sê, as iets van buitenkant af inkom, wanneer jy van iets van buitenkant af inneem en jy eet dit, dan moet dit bewerk word deur jou maag. Nee? En dan sê hy, dit word uit die heimlikheid uitgewerk. Maar as jy iets nie bewerk in jou hart nie, as jy iets met iets rondstap wat onbewerk is en onversoend is, dan word dit hierdie mis wat jou swaar maak en het word jou wond. Maar as jy daarvan kan afstand doen, nee, dan kan het eintlik vir jou, kan jou eintlik rein maak. Dit moet bewerk word in jou. En is het interessant dat Jesus daai deel begin in Matteus 16 en sê, maar Jesus sê vir julle, is julle dan nog so sonder verstand? Ja. Jy weet, I mean, is ons nog so stupid, jy weet. Ek dink ek kan in my lewe aan 'n klomp goed dink wat mis is, nee. Ek dink ons almal kan as ons sê, daar is 'n offer van mis, wat God van jou verwag. Ek dink jy weet onmiddellik. Hierdie is goed in my lewe wat geen funksie dra nie, maar wat ek saam met my dra. Omdat dit my baie keer goed laat voel, of dit beskerm my bietjie, of dit is uit my dogma uit goed wat ek saam met my dra, met my manier van dink. So hierdie mis is 'n sleutel vir ons. Wat ook interessant is rondom die stad in Nehemia, is die danggate, is een van die poorte waardeur jy moet trek, nee. So dit word, Nehemia 2 en 3 natuurlijk, dit word een poort wat deur jy moet beweeg. Een van die min kere, die enigste, hierdie woord mis kom net voor in Leviticus en Numeri, en dan kom hy op een ander plek voor in Maleagi. Hoor ek hierdie ding? Jy neem niks ter harte nie, Maleagi 2, 1 tot 3, jy kan het self gaan lees, maar hier is die opsomming daarvan,
jy neem niks ter harte nie, daarom sal ek jou saad bedrieg. God spreek hier Israel aan. Hy sê, ek sal jou saad bedrieg, omdat jy niks ter harte neem nie. En ek sal mis op julle gesigte strooi, en jou op die mishoop, en ek sal jou tot op die mishoop dra. So hierdie mis, dui ook op 'n plek waar jy niks ter harte neem nie. En alhoewel God met jou praat, en 'n klomp goed vir jou noem, en jou rondstuur, as jy ongehoorsaam, jy het 'n verharde hart ontwikkel. Want daar sê ook hier, daai plek van die hart, sê hy dat dit is waar echt breek vandaan kom, hoedery, diewery, valse getuienis, lastertaal. So die hy sê vir ons eintlik 'n baie groot waarskuwing hier in is, dat as jy nie daai misoffer of dit hanteer nie, dan word daai wond, it becomes you. Jy weet, dis wanneer jy eintlik dan in die slag gaat val, dan breek jy echt, jy hoedery, diewery, al daai goeders wat, dis die op die einde van die dag die produk van dit. So dan kry jy, en ek wil dit dan saambring met waar Jakob op sy geslaan is, as hy op jou sy slaan, dan verander jou DNA, en dan word jy herstel, want jy kry 'n nuwe naam, daar's 'n totale verandering van jou wesenskap wat hanteer word, en dan neem jy die nuwe wese van God weer aan, jou heerlikheid word herstel. Maar as jy nie op die heup geslaan word, wat die mis uitkom en het gehanteer word, en dan word jy echt breker, hoerery, diewer, dief, al die type van goed is. So, I mean, dit is soos die selfe plek waar die koning van Babel gaan staan, by die niere, by die lewer, en dan by die plek waar die split plaasvind. So ek voel hierdie ding is baie belangrik, is dat dis hier waar die scheiding plaasvind. Jy gaan, dit word geoffer, dan word jou DNA herstel, en jou vleeslikheid word verlore en word gehanteer, of as dit nie gebeur nie, dan is jy eintlik, jy weet, dan het jy dit, jy word dan die wond, jy word dan die drek. Ek hou vreeslik van hierdie beeld wat jy sê, nê, ons moet dit heeltyd probeer prakties maak, so ek gaan nou uit my eie lewe uit vir julle dit probeer prakties maak. Hierdie mis wat jy saam met jou dra, wanneer jy nie dit uitskyn nie, dan word dit, en dis maar soos die natuurlike liggaam van 'n mens ook, jy sal sterf as jy nie uitskyn nie, as jy nie klaar maak met goed en dit achterlos nie, dan sterf jy, dis soos die dooie see wat nooit die uitlaat klep het nie, jy laat alles binne bly, en jy neem net in, dan you'll die, nie? So, as ek dink oor hierdie mis, en julle gaan dit nou in julle eie lewe sien, mis is enige iets wat eerstens, wat 'n skeiding tussen jou en God skep. Spesifiek iets wat glad nie nodig is vir jou nie, maar wat jy in elk geval doen. So iets soos hoe jy oor jouself dink, jou gebroke selfbeeld is mis in jou lewe. Dis nie nodig om dit te hê nie, maar ons het hierdie reus in ons lewe. Ek noem dit die draakse ster, ons het in laasweek daar gepraat, nie? Hy moet nie daar wees nie, hy bestaan eintlik nie eers nie, maar jy het hierdie mis en dit is besig om jou te dood te maak. Mis is al die begeerlikheid waarmee jy ou sit, al die, en ek weet nou, ons kan nou 'n klomp goed noem, maar ek dink dit is in kort enige iets wat jy saam met jou dra, maar wat geen funksie het nie, en wat jou moeg maak, en wat jou afgemat laat voel. Goed wat jy doen, wat God nie noodwendig vir jou gesê het om te doen nie. Dit dra geen waarde by jou toe nie. Alright, gaan ons bietjie aan beweeg. Amen. Ok julle, dit was die sondoffer. Het voel vir my altyd ek met die goed saamtrek, maar ek dink ook jy dit is noodwendig nodig nie. Nee, ek dink ons almal sal dit self vir onsself saamtrek. Dit bring ons uit by die einde van die vierde offer, die sondoffer. Ons het eintlik al klaar die vyfde offer klaar bespreek, die skuldoffer. Ons het die skuldoffer klaar bespreek omdat die hele bil van die skuldoffer gebring moet word. En die drie hoofgoeders wat dan op die vuur verbrand moet word, is dan weer eens die
vet die lever en die niere. So ek wil nie nou weer dit bespreek nie, ek dink ons moet 'n bietjie aanbeweeg. In die begin van Exodus 5 het ons 'n baie belangrike gedeelte waar God vir die volk sê, almal wat inkom, wat vir hulle sondoffer en hulle skuldoffer 'n lam of 'n ram bring, gee hy vir ons 'n sleutel. Hy sê, dit is nie nodig om iets te bring wat jy nie het nie. En ons kry 'n baie belangrike geestelike tipologie, of eintlik 'n geestelike waarde vir ons hier. Jy bring dit wat jy het. God sê mooi in die begin van Levitikus 5, as jy 'n ram het, dan moet jy 'n ram bring vir jou offer. As jy 'n ram nie kan bekostig nie, hy gebruik mooi die woord bekostig. Die Engels sê, if you're not able to bring a ram, then you must bring 2 doves. Jy moet 2 tortelduwe bring. Nee? Dan gaan hy selfs verder, dan sê hy, as jy nie 2 tortelduwe het nie, dan moet jy 'n handvol fynmeel bring. En hierdie is my nog altyd 'n baie mooi simboliek, en dit spreek so van God se genade met my en jou. God verwag nie altyd 'n offer van 'n ram nie, veral nie as ons in ons geloof nou eers begin nie. Hier's 'n klomp van ons wat God 'n offer van 'n ram verwag, want ons het 'n ram om te kan bring, né? Nee? Maar as jy nou in die geloof begin, is al wat jy hoef te bring is dalk 'n handjie vol fynmeel. En die merkwaardige ding van wat Levitikus 5 ons dan leer, is dat dit wat jy bring, hierdie woord bekostig, word interessant genoeg in Exodus 36:5 vertaal as die woord enough. So dit wat jy kan bekostig, dit wat jy in jou hand het om te bring, sal altyd genoeg wees. Deuteronomium 15 vers 8 word hy vertaal as die woord genoegsaam. So dit maak nie saak hoe min jy het om te bring tot die tafel nie, dit gaan daaroor dat jy dit moet bring. En wat Levitikus 5 ons dan sê is, of jy 'n ram bring, en of jy 'n duif bring, en of jy fynmeel bring, die waarde van hierdie offer bly dieselfde. Dit werk, bewerk dieselfde hoeveelheid versoening vir sondes en vir skuld. Hier is altyd vir my 'n merkwaardige beeld. Dit is vir my net interessant dat jy, as jy niks het, dan bring jy 'n tortelduif. Net hoekom die tortelduif? En toe ek gaan kyk nou 'n bietjie na die betekenis van die tortelduif, toe sê hierso dat as jy na dieper betekenis toe gaan, a hair or gold, en dan sê dit ook 'n string. Weet, ons het gepraat oor, ek dink die vorige keer ons gepraat oor 'n string, 'n instrument of 'n harp. Binne harp, dink of hoe bring jy dit in die plek van wat jy niks het nie, jy wil dink nou maar, is 2 tortelduwe, wat is dit? Dit beteken dit werklik iets. Maar dit is eintlik, dit beteken eintlik iets, want dit is, as jy hierdie is string, of daai snaar wat jy mee speel, jy bring daai, van die string instrument of wie jy is, so die snaar, en dan sê dit ook, a hair or gold, so, nou, as ek nou vat dat ons gepraat oor die hare, dis jou heerlikheid wat jy verloor het, so jy bring 1 haarlok of 1 string van jou heerlikheid bring. So, a mens kan bietjie dink oor dit, jy weet, dat dis daai bietjie wat jy het van jou heerlikheid wat jy dink jy het, of wat jy herinner as jy het, al is dit net 'n haarlok van die heerlikheid, bring jy dit. Maar dan is dit 'n offer, né? Dan is dit 'n totale offer. Dit is dieselfde wat jy hele bul sou gebring het. Al bring jy op die einde van die dag net daai enkele haarlok of die enkel string of the instrument. Dan is dit 'n volle offer. Amen. Ek weet nie of jy opgetel het nie, maar hier in Levitikus 5 is hier 'n gedeelte waar hy sê jy moet die offer bring, en dan moet jy 1/5 deel bybring. Jy moet 1/5 van dit wat jy gebring het weer bysit, né, vir die skuldoffer. Het jy dit raak gesien? Dit was vir my nou 'n baie intriguing gedagte oor hoekom dit so is, en ek het nou 'n bietjie gaan navorsing doen.
En hulle sê mooi dat die offer wat jy bring was vir jou spesifieke sondes, né? Die vyfde deel van jou offer wat jy moet bybring is vir die skade wat jou offer klaar aangerig het in ander mense se lewens. En die verdere skade wat jou sonde vir hulle veroorsaak het en die feit dat hulle dalk in sonde veroorsaak het as gevolg van jou. En dit het my nou so aangeraak toe ek dit nou vir die eerste keer so verstaan het, want sonde draai die vermoë om wanneer ek daarin stap, dan veroorsaak ek nie net skade vir myself nie, maar vir almal om my, né? So almal om my is besig om iets te betaal vir my ongehoorsaamheid. En daarom het God hierdie instelling dat wanneer jy 'n offer bring, eintlik vir jou skuld, jou skuldoffer bring, dan moet jy 'n vyfde deel bring sodat die sondes wat jou sonde veroorsaak het, ook versoen kan word. Dit is 'n amazing beeld, né? En vreselike diepte in daai gedagte. OK, gaan ons bietjie aanbeweeg. Man, nou word ek opgewonde. Hier is nou 'n lekker ding daar buite. Alright. So, Levitikus 6. Levitikus 6 en 7 is dan die keer, vir die eerste keer gebeur al hierdie offers, né? So Aaron, Moses en hierdie twee seuns van hom, Nadab en Abihu is dan vir die eerste keer besig om die offers te bring, né? So dit vind dan plaas spesifiek in Levitikus 7 is dit dan mooi die skuldoffer wat weer eens praat van die vet, die lewer en die niere wat gebring moet word. So ons kan nou so heeltemal gaan. Levitikus 6 en 7, is daar iets wat vir julle daar uitgestaan het wat julle wil bespreek? Ek dink ons het dit al redelik in diepte bestudeer. Ek wil gou vir julle Levitikus 8 vers 1 tot 12 lees. En dan gaan ons dit gou bespreek na die tyd. Verder het die Here met Moses gespreek en gesê: "Neem maar Aaron en sy seun saam met hom. En die klere en die salfolie en die sondofferbil en die twee ramme en die mandjie met ongesuurde koeke." Dan net gevinnig, as mens nou hierdie skrif lees, net dan maak dit vir jou 'n ewe skielike wêreld oop, want elke liewe ding hier wat hulle met saambring het hierdie geweldige belangrike tipologiese waarde, die klere, die salfolie, die sondofferbil, die twee ramme, die mandjie met ongesuurde koeke. En versamel die hele vergadering by die ingang van die tent van samekoms. En Moses het gedoen soos die Here hom beveel het, en die vergadering het bymekaar gekom by die ingang van die tent van samekoms. Toe sê Moses aan die vergadering: "Dit is die saak wat die Here beveel het om te doen." En Moses het Aaron en sy seuns laat naderkom en hulle met water gewas. Daarop het hy hom die rok aangetrek en hom met 'n gordel gegord en hom die mantel aangetrek. Ook het hy hom die skouerkleed aangetrek en hom gegord met die band van die skouerkleed en daarmee hom die skouerkleed omgebind. Verder het hy hom die borstas aangeheg en in die borstas die Urim en die Tumim gesit. En hy het die tulband op sy hoof gesit en aan die tulband aan die voorkant die goue plaat, die heilige kroon bevestig, soos die Here Moses beveel het. Toe het Moses die salfolie geneem in die tabernakel en alles wat daarin was gesalf en dit geheilig. En hy het daarvan 7 maal op die altaar gesprinkel en die altaar gesalf en al sy gereedskap met die waskom en sy voetstukke om dit te heilig. Daarna het hy die salfolie op die hoof van Aaron gegiet en hom gesalf om hom te heilig. Hy praat hier oor die bekleding van die hoëpriester. Nou die hoëpriester in die Ou Testament is nou hier Aaron en sy twee seuns. In die Nuwe Testament in Hebreërs sê die skrywer vir ons is die hoëpriester Jesus. En ons almal word dan in die gees ook hoëpriesters wat die derde vertrek betree. Nou ons het 'n lering gegee al 'n klomp jaar terug en ek het met Hersien seisoen 2 het ek in diepte na al hierdie verskillende aspekte gekyk van hoe jou geestelike bekleding lyk. Maar hier is die merkwaardige beeld wat ons vir die eerste keer in Levitikus 8 leer ken. En dit is dat jy nie jouself aantrek nie. Jy word deur ander bekleed.
dink gou hieroor. Ek wil hê jy moet net die merkwaardige die waarde hier agter raak sien. En Moses, Levitikus 8 vers 6. En Moses het Aaron en sy seuns laat naderkom en hulle met die water gewas. Liewe genade. Dink dit gou hieroor. Moses was vir Aaron en sy twee seuns by die koper waskom. Die koper waskom wat die plek is die waters van ontsondiging, nê? Dis die plek waar jy jou brille moet kan neerlê, jou Egiptiese manier van kyk moet kan neerlê, jou Egiptiese manier van dink moet kan neerlê. Hierdie is nie iets wat jy doen nie. Dis iets waarmee iemand anders jou moet help. Iemand anders moet jou was. Jy kan dit nie op jou eie doen nie. Hoor hierdie ding. Daarop het hy hom 'n rok aangetrek. Moses beklee die hoëpriesters. Dink gou oor hierdie rok. Is die rok wat van onderaf, jou rok van redding, wat jy van onderaf moet aantrek. Dan het jy die persrok wat van boaf aankom. Wat hierdie doping met die Heilige Gees vir ons voorstel. Dan het jy die gordel, nê? Jy die mantel, jy die skouerkleed. Dis nie iets wat jy vir jouself aantrek nie, dis iets waarmee jy beklee word. Die Moses in jou lewe trek jou aan. Ons kan verder gaan. Hy word beklee met die borstas. Hierdie borstas, jy sê kan nou 'n week lank net praat oor die borstas, want dit is die simboliek dat daar 'n volk op jou skouers rus. Dis nie iets wat jy net het nie. Dis nie iets wat jy kan genereer op jou eie nie. Dit vind plaas wanneer jy beklee word. Binne in die borstas is die Urim en die Tumim. Moses gee 'n Urim en 'n Tumim vir Aaron en sy twee seuns. Die Urim en die Tumim is jou manier om God se stem te kan hoor. En Moses gee dit vir hulle. Moses gee dit vir hulle. Hy het 'n tulband op sy hoof gesit. Moses gee 'n tulband vir Aaron, 'n ander manier van dink vir hom. Hierdie tulband is 'n totale nuwe denkraamwerk. Moses gee 'n kroon vir al drie hoëpriesters. Dan hoor gou hierdie ding. Hoe hierdie ding eindig. Levitikus 8 vers 12. Daarna het hy die salfolie, Moses. Daarna het Moses die salfolie op die hoof van Aaron gegiet en hom gesalf en hom geheilig. Hoor hierdie ding. Onthou gou. Hierdie hoëpriesters was in twee hoofstukke terug genoem vir die eerste keer in die Bybel, die naam gesalfde. Die gesalfde het die bil gaan haal. En die bil geslag. Hierdie oomblik waar die hoëpriester gesalf word, moet jy nou onmiddellik laat dink aan Psalm 133. Onthou, dis wat Christus is, nê? Christus is die gesalfde hoëpriester. So dit wat hier plaasvind is 'n gesalfde, 'n Christus word gemaak. Maar die geheimenis, die massive geheimenis, is dat 'n gesalfde nie gebore word nie, 'n gesalfde word gemaak. 'n Gesalfde word gemaak deur 'n Moses. Flip. Ja, want waar kom Aaron vandaan? Ek bedoel, hoekom was Aaron daar gewees? Moses, toe die Here hom geroep het, toe sê hy, maar ek het nie 'n mond nie, ek kan nie spreek nie. En toe sê hy, okay, ek gaan vir jou Aaron gee. En op die einde van die dag, kom Moses, die een wat dit nie kon doen nie, en hy salf vir Aaron, jy weet, die een wat sy mond word. Amen. So ek, ja, mens moet, dis 'n groot ding hierdie, Daniel. Ek dink, op die einde salf jy die persoon wat jou mond word, en soos in Moses se geval. Ek probeer nou dink vir elkeen van ons, wie weet, as ons Moses is, wie salf ons as Aaron in ons lewens? Kom ek antwoord jy gou op daai. Ek dink die sleutel lê in vaderskap.
So Moses, alhoewel hy 3 jaar jonger was as Aaron, was Moses absoluut Aaron se vader. Nee? Dis wat gebeur in Exodus 4 waarvan jy nou praat. Moses kan nie praat nie en Aaron kan nie hoor nie. Dan sê God vir Moses, Aaron sal jou mond wees, he will be thy spokesman. En God sê vir Aaron, omdat jy nie kan hoor nie, sal Moses jou God word. Hoofletter G, nee? Moses sal jou God word, Aaron. En van die dag af het hierdie, die geskrifte noem dit mooi, Aaron is Moses assistent. Maar dis 'n slegte vertaling, sou ek sê. Ek dink eerder, hy was sy seun, tot 'n groot mate, sy geestelike seun, alhoewel hy ouer as Moses was. Dit wat plaasvind hier, is dat die vader die seun kom salf. Nee? Die vader maak die seun en bou die seun op tot 'n gesalfde. En die gesalfde, daar's 'n baie goeie rede dat die salf heel laaste kom. En alles moet oortek, want al hierdie dinge is eers nodig voordat jy gesalf kan word, voordat jy deel vorm van die gesalfde. Ek wil net hê julle moet dink oor die absolute merkwaardige gedagte dat die eerste rokkie, nee, hoor hierdie ding, daai eerste wit rokkie is soos 'n broekie wat jy aantrek. Aaron trek dit nie self aan nie. Moses trek dit vir hom aan. Jy kan nou net hier stop. Jy kan net hier stop en ons kan nou vir 'n week net hieroor dink. Dit kom uit vaderskap uit verhouding uit. Is daar iets wat jou pa, nê, wat jou geestelike vader of 'n autoriteitsfiguur in jou lewe in jou kom plant wat jou help om 'n broekie aan te trek, 'n rokkie aan te trek. Wat jou wys hoe werk die gordel, nê? Wat jou kom wys hoe lyk die mantel wat jy moet aantrek, die persmantel wat eintlik maar die mantel is van die gees. Dis nie iets wat jy op jou eie kan doen nie, jy kort 'n vader. Jy kort 'n Moses. En dan gaan hy verder die skouerkleed. Hierdie skouerkleed is die voorhangsel. Dis dieselfde materiaal as die voorhangsel. Jy word beklee met die voorhangsel en dis jou vader wat jou aantrek met daai ding. Jesus julle. Die merkwaardigste ding vir my is die Urim en die Tumim. Ek het nie gedink dit sal hier staan nie. Die Urim en die Tumim, ek het dit nog, ek gaan eerlik met julle wees, ek het dit nog nooit so gelees nie, want ek het nog altyd gedink die klere staan nou maar net by 'n plek, en die hoëpriester gaan elke oggend en hy trek homself aan, jy weet, hy gaan was homself in die koper waskom, en hy beklee homself. En toe lees ek 'n paar weke terug hierdie ding van Levitikus 8, en asof die Here my uit die water uitblaas, want ewe skielik verander hy als, jy kan nie jouself beklee nie, jy word beklee. En dit is 'n vader in jou lewe wat jou kom aantrek. En ek meen, vandag trek ons nie nou soos daai tyd elke dag ons geestelike klere aan nie, want jy word beklee met 'n borstas en dan het jy die borstas, want dit stel 'n spesifieke geaardheid van jou hart voor, maar dis nie iets wat jy ontwikkel het nie, dis iets wat jou vader of jy kan amper sê jou moeder, 'n vaderfiguur, jy weet wat ek bedoel, vir jou geleer het en jou daarin laat opstaan het. Maar die Urim en die Tumim is die manier hoe hulle God gehoor het. Dis nie iets wat jy op jou eie kan doen nie. Jou vader kom leer jou. En dan die vraag natuurlik is, hoe is dit moontlik dat iemand 'n hoëpriester kan word in sy hoë roeping opstaan as daar nie 'n Moses is nie? En hierdie gedeelte leer my, ek dink dit is moontlik nie, want ons beklee mekaar, ons word mekaar se bekleding. Hoor 'n bietjie hierdie ding, nê? Hierdie ding wat ek nou gesê het, 'n gesalfde word nie gebore of uitgekies nie. Hy word nie gebore of uitgekies nie. 'N gesalfde word gemaak. Jy maak 'n gesalfde, jy vader 'n gesalfde tot in posisie. Dink gou oor hierdie ding wat hy sê. Vers 12. Daarna het hy van die salfolie op die hoof van Aaron gegiet en hom gesalf en hom geheilig. Om hom te heilig. Jou heiligheid hang nie af
van jou eie werke nie, maar hoe iemand anders jou opgerig het en in jou leven ingesprek het en jou geleer het hoe dit werk. Dis wat jou heilig maak. Ja, ek dink die verskil is met pride en heiligheid. Ek dink dis die twee wat teenoor mekaar staan. As jy dit self doen, dan het jy pride. Wat is die, ek weet nie wat die Afrikaans kan in Afrikaans ding van pride nie. Hoogmoed, ja. Terwyl as jy gesaal word, dan jy heerlikheid. So met ander iemand anders moet dit doen om jou te kan verklaar. Jesus was dieselfde. Sy heerlikheid was gesetel gewees in die 12. Die 12 disippels het hom verklaar en dit het sy heerlikheid verklaar op die einde van die dag. Amen. So elkeen van ons ons het 'n Vader nodig om ons heerlikheid vir ons te openbaar. Jy kan dit nie self doen nie, want andersins dan word dit is dit pride. Daniel, die ding wat vir my ook uitstaan en wat ek raak lees is vers 9 se laaste gedeelte wat sê en dis soos die Here Moses beveel het. So daar was vir my 'n erkenning wat Moses gehad het vir Aaron. Hy het hom erken vir wie hy was en dit is waarmee hy hom beklee het en dit is vaderskap. Om daai hart te geversoen het, soos wat die hart versoen moes word. Excuse Daniel, ek moet vir sê hierdie dat die gedagte daar weer opgekom dat as jy ander aan Moses of van Aaron se kant, as dit so kon stel, oorwin jy half die alleenheid wat die oorspronklike probleem was, amper as ek het so kan stel. As jy gevader word en as jy 'n vader is vir iemand, wat jy oprig tot 'n punt waar daar salwing so plaasvind, dan wil ek amper sê, word daai alleenheid oorwin. Amen. En dit maak vir my nogal wel excited, ek moet sê. Amen. Dis absoluut die waarheid, Hardus. Ek besef dat daar, en ek gaan nou Sondag wat kom hier oor teach, maar ek besef daar is Elijah Africa was 'n bediening wat gefokus was op vaderskap. En ons het in die tyd wat ons baie van ons betrokke was in dit, het ons baie geleer van hoe belangrik vaderskap is en die leemte wat daar is. En ek wil amper sê die wond wat daar is, as daar nie vaderskap is nie. Jy kan amper sê vaderskap is hierdie oerwond van vleeslikheid in ouse sy, nê? En dit is iets wat die Here die afgelope paar weke vreeslik vir my opbring, om my te herinner oor hoe belangrik hierdie ding is van vaderskap. Spesifiek die hele Ou Testament, nee, en ek lees dit vanoggend nou weer, die hele Ou Testament eindig, waar God hierdie geweldige dramatiese stelling maak. Ter opsomming van alles wat in die Ou Testament gebeur het, sê God hierdie woorde. As die harte van die vaders nie versoen met die harte van die seuns nie, sal ek hierdie volk met 'n banvloed tref. En vir 430 jaar het God nie weer 'n woord gesê nie. Daai sy woorde en hy bly stil vir 10 generasies lank. Omdat daar iets van vaderskap in niemand se hart gestalte gevind het nie. En dit is dan, dit bring 'n ou dan uit by hierdie plek waar ons net moet besef dat vaderskap word die vervoermeganisme om jou tot in die heerlikheid te kry, nê? Nee? Verhouding word die vervoermeganisme om jou tot in die heerlikheid te kry. En dit is wat Levitikus 8 ons leer, is dat jy nie heilig kan word op jou eie nie, want jou heiligheid word nie bepaal deur al jou goeie werke nie. Jou heiligheid word bepaal deur jou verhouding met jou Vader. Want dis jou Vader wat jou kom salf en jou Vader wat jou kom aantrek en jou Vader wat jou kom beklee. En hierdie is nie net een Vader noodwendig nie, maar ons verhouding met mekaar, ons word mekaar se vaders. Ons word mekaar se bekleding, ons trek mekaar aan met 'n tulband en ons leer mekaar hoe lyk 'n oerim en 'n toemim en 'n skouerkleed en 'n gordel en 'n rok. So ons beklee mekaar, maar
Maar God wil ons iets leer in hierdie tyd van vaderskap en dan die, en dit wat jy nou sê, Hard, is, wat dan net absoluut die waarheid is, is die rede hoekom vaderskap so belangrijk is, is omdat God eintlik jou alleenheid wil wen. Jou alleenheid is hierdie oerwond wat jou heeltyd uitgooi. En dit is die verhouding wat juist daai ding, wat die alleenheid in jou hart kan verslaan. Daniel. Philip. Goed en jy. Goed en jy, my broer. Goed. Weet die rok, die rok wat aangetrek het, is die selle rok wat God vir Adam jy toemaak, die rok van vel. Dit is ook die selle rok wat Jacob, sy seun, Josef, die veelkledige rok, die selle rok. Ja, dis my, ek onthou ons het dit saam ondersoek nog, jessie. Ja, dis hy persrok as ek reg is, nee? Of is dit die witte nou? Nee, dit is die mantel. Nee, dit is die veelkledige rok wat Jacob Moses aangetrek het. Ja, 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 ok. Soos die drie vaders wat ons nou daar het, is God die vader, dit is dan Jacob en dit is dan sowieso Moses. Amen, love dit. Love dit. Die ding in Leviticus het baie gegaan oor die hart. Ons hart is, weet, al die verskillende hardheid van die hart en die probleme wat in die hart lê. En dis dan wat hier gebeur, is dat dis juist die hart wat met die vader en die seun versoen word. En dan word die seun gesalf en hy word dan geheilig. Die oomblik as die hart versoen. So ek dink dis baie belangrik, en dan trek ek het dan deur na Romeine 8 toe, waar die weeskundskap dan, as jy die gees van God ontvang en jou gees roep uit, dan roep jy uit Abba Vader, en dan word die weeskundskap van jou opgehef. Amen. Dan is jy nie meer wees nie, dan is jy nie meer alleen nie. Dan is jou hart uitgesorteer. So dis een baie belangrike, dit is eintlik die ding wat op die einde van die dag gebeur, dat ons hart versoen met die vader. Amen. Want ons probleem lê juist met ons hart, maar dan is daar een totale versoening wat plaasvind. So Moses versoen met Aaron, die Aaron wat sy mond word, en wat die op die einde van die dag versoen hulle, dat hulle een sal wees. Dit is een baie belangrike ding van, weet, van vaderskap met die pad wat ons geloop het met Elijah Africa, waar ons vaderskap het een praktiese uitvoering gehad het van vaderskap met jou pa, weet, waar, en ons harte was versoen geweest met ons as 'n vader, weet, as 'n aardse vader. En dis wat op die einde van die dag met die Here moet gebeur, is dat ons harte moet weer met hom versoen, dat ons voel, maar ons is nie meer wees nie, ons is nou werklik seuns. Amen. En ons word geheilig, dat ons, jy word opgelig van 'n seun na 'n hoë priester toe. Dit is een baie kostbare plek hierdie. Amen. Ek wil het sommer net die woord gebruik as 'n afsluiting, want het is, ek dink ons is in 'n tyd, en die Here het my een paar maande terug met my begin praat oor vaderskap, want ons het vir 'n baie lang tyd, het ons hele bediening net oor vaderskap gegaan. Ons het kampe aangebied wat eintlik gebou is op die model van hoe vaders en seuns moet versoen, en dan hoe jy as 'n vader moet opstaan, so dat jy seuns kan vader, want daai oerwond van alleenheid en daai weeskind gevoel is nie noodwendig iets wat gelig word wanneer jy gevader word nie. Dit word eers gelig wanneer jy die vader word, nê? Wanneer jy die vader word en jy het ander seuns en jy kan jouself uitdeel aan hulle wat iets rondom hierdie weeskind in jou hanteer word. Hierdie diep alleenheid in jou hanteer word. Ons het vir jare, en die Here het my 'n paar maande terug hieraan herinner, ons het vir jare baie gefokus op vaderskap, en is amper asof ons, ek wil nie sê ons het daarvan vergeet nie, maar ons het minder klem daar begin lê. Vooral vir al die nuwe mense wat ingekom het, weet nie, wat is hierdie konsep van vaderskap nie. So hierdie is iets wat die Here, ek voel regtig in hierdie tyd kom oprig, en ons kom herinner, en hy kom skep 'n spesifieke verwagting in ons hart oor waar ons hom nou gaan vind. En ons gaan hom nou vind in
die maat van hoe ons mekaar vader en hoe ons seuns vader, want ons allemaal het geestelike seuns, selfs al dink jy nie noodwendig so nie, maar daar's mense wat op 'n dagelikse basis by jou kom sit en jou by jou kom eet en jou nodig het, nê. En hierdie is die ding, ek wil amper sê hierdie is vir my die hoofding wat God vanaand vir ons kom oopbreek, is dat jy het hierdie uitsonderlike posisie om gesalfdes rondom jou op te rig. 'N Gesalfde word nie net gebore nie. Hy val nie uit die lug uit iewers op aarde en nou het hy hierdie salwing nie of hierdie geestelike autoriteit en heerlikheid nie. 'N Gesalfde en iemand wat in die gees lyk en funksioneer soos 'n hoë priester is iemand wat jare lank geleer is deur 'n Vader. 'N Vader wat daar was. En hierdie is die ding wat ek regtig voel, God kom net klem vir ons almal hier op. Ons moet verstaan dat jy bo enigiets anders. Dien jy 'n God wat wat homself Vader noem, nê, en jy's gemaak tot sy beeld. So jy in essensie is jou grootste mandaat om 'n vader te wees. En 'n vader rig almal op om hom en deel homself uit aan almal sonder verdienste. Ons is hier in hierdie tyd, dis 'n baie peculiar plek, Levitikus 8, en ek staan vanaand regtig in die vrees van die Here, want ek het lanklaas iets gehad wat so tot my spreek, want het voel vir my asof God hier kom stilstaan vir 'n paar weke, en hy wil net hê die diepte en die krag van hierdie skrifgedeelte moet by ons insink, so dat ons almal by die verstaan kan kom van hoe belangrik ons vaderskapsrol is vir die mense om ons. Amen. Vader, ek wil vanaand se byeenkoms kom afsluit en ek wil vir u dankie sê dat u vir ons 'n geleentheid gegee het om weer eens mekaar te kan sien en dat ons weer eens gemeenskap met mekaar kan hê. Ek wil u kom vra, Here, dat u ek wil net vir u dankie sê vir u teenwoordigheid vanaand en die vlak wat u tussen ons kom funksioneer het. Ek wil die woord wat gesaai is, wil ek kom vasmaak en ek wil vir u vra dat dit veel vrug in ons lewe sal dra. Ek wil u spesifiek kom vra vanaand om ons te help om te verander. Dat u vir ons die krag sal gee om 'n nuwe weg te stap. Ek wil ook vanaand kom vra, Here, dat u hierdie prinsip rondom vaderskap in ons hart sal kom vasmaak. En dat u ons sal help om eerstens gevader te word deur almal om ons en dat ons 'n diensbaarheid sal hê waar ons mekaar se voete kan was, soos wat Roan mooi gesê het vanaand. En dat ons ook dan op 'n plek kan kom waar ons, ek wil eintlik sê, waar ons eerstens by 'n plek kan kom waar ons toelaat dat ander ons voete was. En dan moet ons by 'n plek kom waar ons ander se voete was. Help ons om die seuns wat 'n smagting na ons het toe elke dag van ons lewe, help ons hulle cultivate en hulle laat opstaan en help ons om hulle te bekleef, Vader. Ek bring hierdie aand voor u en ek eer u vir dit wat u vir ons gebring het. Ek maak dit vas in u naam, u wat in die vlees gekom het. Amen.